'n mens se liggaam bestaan uit 'n siel, 'n gees en 'n vlees uit. En Jesus het ons kom leer 'n boom word aan sy vrugte geken. Enige persoon, sy wit brein of swart is wat voor jou staan, 'n goeie boom kan nie slegte vrugte dra nie, 'n slegte boom ook nie goeie vrugte nie. Moord is slegte vrugte. Alraai, jy mag nie moord pleeg nie. In Matteus 5 vers 21 tot 22 sê die woord, jy het gehoor dat daar van die ou tyd af aan mense gesê is, jy mag nie moord pleeg nie, en elkeen wat moord pleeg is strafbaar voor die regbank. Maar ek sê vir julle, dis Jesus wat hier praat, elkeen wat vir sy broer kwaad is, is al strafbaar voor die regbank. Verder, elkeen wat sy broer uitskel vir 'n gek, is strafbaar voor die Joodse raad, en wie hom uitskel vir 'n idioot, is strafbaar met die helse vuur. Verstaan jy dat die erns wat daar oor gaan, want as jy vir iemand sê, hy's 'n idioot, dan val jy eintlik God se skepingswerk aan, want die ware vyand is in gees en nie in vlees. Die God het alles en almal geskape, en dit is baie belangrik dat jy dit sal verstaan en sal onderskei. Romeine 8 vers 5 sê die Here, die wat vleeslik is, bedink vleeslike dinge, en die wat geeslik is, bedink geeslike dinge. Daar's 'n verskil tussen hemelse mense en wêreldse mense, dit is twee verskillende dinge. As ons kyk na Matteus 15 vers 19, uit die hart kom slegte gedagtes, moord, hartenduidelik, oorspel, onkuisheid, diefstal, vals getuies, kwaadpratery, dit is wat uit die hart uitkom, dit is slegte gedagtes, soos byvoorbeeld Lukas 9 vers 54 en 55 in die 1933-53 vertaling, gee die Here vir my voorbeeld daarvan, en toe sy disippels Jakobus en Johannes dit sien, sê hulle, Here, wil u hê ons moet sê dat vuur van die hemel afdaal en hulle verteer, soos Elia ook gedoen het, maar hy draai om en hy bestraf hulle en sê, julle weet nie van hoe danig julle gees julle is nie, want die seun van die mens het nie gekom om die mense se lewe te verderf nie, maar te red. En hulle het na ander dorp vertrek. Die betekenis van dit wat ek nou vir julle gelees het in Lukas 9 vers 54 en 55, Jesus vermaan die disippels toe hulle moord binne hulle harte koester. Jy sien, vir Jesus het dit nie gegaan om die mens vleeslik dood te maak nie. Dit gaan oor die geestelike aspek. En dit is Jesus se hele lewe op aarde. Elke spoor wat op aarde getrap het, het hy nooit iemand se lewe geneem nie. Hy het dit nooit gekoester nie. Hy het gegaan oor die geestelike aspek, 'n siel en gees van 'n persoon. Dis waarop hy gefokus was, en om die erns van die twee koninkryke in gees aan mense te verduidelik. Die verskil wat daar is tussen God se koninkryk en Satan se koninkryk. Dit is waaroor alles gaan. Waaroor ons geloof gaan, dit is baie, baie belangrik. Matteus 19 vers 18, watter gebooie bedoel u, het hy vir hom gevra. Jesus het gesê, dit, jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie egbreek pleeg, jy mag nie steel nie, jy mag nie vals getuienis aflê nie. Galasiërs 5 vers 19 tot 21, die praktyke van 'n sondige natuur is algemeen bekend, onseerlikheid, onreinheid, losbandigheid, afgodsdiens, towery, vyandskap, haat, naaiwer, woede, risies, verdeeldheid, skeuring, afguns, dronkenskap, uitspattigheid, al die dergelike dinge. Ek waarsku julle, soos ek julle vroeër gewaarsku, wie hom aan sulke dinge skuldig maak, sal nie die koninkryk van God as erfenis verkry nie. Eienskappe van mense wat God nie ken nie, luister baie, baie mooi wat die Here hier gee. Kom, ek wys vir julle, God gee vir ons die eienskappe van mense wat God nie ken nie. In Romeine 1 vers 28 tot 32, hier is alles goed wat die Here vir my gegee het. En omdat hulle dit wat van geen belang ag om God te ken nie, gee hulle oor aan hulle verdraaide opvattings. So dis 'n verdraaide opvatting. Sodat hulle doen wat onbetaamlik is. Hulle is een in al ongeregtigheid, slegtheid, hebsig en gemeenheid. Hulle is vol jaloesie, moord, twis, bedrog en kwaadwilligheid. Hulle skinder en praat kwaad, hulle haat God, hulle is hooghartig, aanmagtigend, verwaand. Hulle is mense wat kwaad uitdink,
ongehoorsaam aan hulle ouers, hulle is onverstandig, onbetroubaar, liefdeloos, hardvochtig. Hulle is mense wat die verordening van God ken, dat die wat sulke dinge doen, die dood verdien, en toch doen hulle net self hierdie dinge nie, maar hulle vind het ook goed as ander dit doen. Verstaan jy, dit vertel vir ons baie van hoe die eienskappe van 'n mens lyk wat God nie ken nie. Dis hoekom God het in die Bybel vir my gee om vir julle te gee vandag. Romeine 13:9 gee die Here vir my. Al die gebooie, jy mag nie egbreek pleeg, jy mag nie moord pleeg, jy mag nie steel nie, jy mag nie begeer nie, of watter ander gebod daar ook al is, word immers in hierdie een gebod saamgevat, jy moet jou naaste, jy moet jou medemens lief hê soos jouself. Daar's 'n doel en 'n rede, vertel jy, as jy geestelik en vleeslik daarna kyk, baie belangrik, want jy moet nie die verkeerde vyand beklei nie, vertel jy, baie belangrik. Jakobus 2:11, God wat gesê het, jy mag nie egbreek pleeg nie, het ook gesê jy mag nie moord pleeg nie. As jy nou nie egbreek pleeg nie, maar wel moord, is jy toch 'n oortreder van die hele wet. Baie belangrik, verstaan jy? Jakobus 5:2, dit gaan oor gierigheid en oor begeertes. Jylle wil dinge hê, maar kry dit nie en wil dan moord pleeg. Julle is jaloers op ander man se goed en kan dit nie in die hande kry nie, en dan maak julle ruzie en beklei julle. Julle kry nie omdat julle nie bid nie. So dit vertel vir ons baie waar gierigheid en begeerte vandaan kom. Ons is baie mense wat ander mense sal doodmaak om te kan kry wat hulle wil hê. So dit is alles teken van mense wat slegte vrugte, verstaan jy, dit is nie goeie mense waarvan die Bybel hier praat nie. En dan 1 Johannes 3 vers 12 tot 15, moenie soos Kain wees nie, luister baie mooi, almal van julle, moenie soos Kain wees nie, hy het aan die bose behoort. So, hoe lyk 'n ou wat aan die bose behoort? Hy is soos Kain en het sy broer vermoor. So as jy iemand vermoor hier buiten, dan is jy deel van Kain, jy behoort aan die bose. En waarom het hy hom vermoor? Omdat sy eie dade sleg was en sy broer sin reg. Broers, moenie verbaas wees as die wêreld julle haat nie. Ons weet dat ons klaar uit die dood na die lewe oorgegaan het, want ons het ons broers lief. Wie nie lief het nie, bly in die dood. Elkeen wat sy broer haat, is 'n moordenaar. En julle weet dat geen moordenaar die ewige lewe in hom het nie. Vertel jy met die geestelike en vleeslike aspek van hierdie skrif baie mooi moet jy kan verstaan. Vertel, onthou, God het alles en allemaal hier buiten skape. Ons God het tot vir Satan en sy bose koninkryk, ag, sy bose magte oog geskape. Hy het self geestelik teenoor Vader opstand gekom en in hoogmoed gekom en nie, wou nie onder God se gesag knie buig nie, en Vader het vir Satan en die bose magte uit die hemel uitgewerp soos 'n bliksemstraal op die aarde neergeval. Alles gaan oor gees. Maar onthou, God het elke mens, elke dier geskape ook. Dit gaan oor wat binnen die hart aan gaan, siel en gees. Daar moet, jy moet geestelik na persoon kyk en nie vleeslik nie. Dit is baie belangrik. 'N boom word aan sy vrugte geken, maar jy moet ook hierdie verkeerde vyand beklei nie. Baie belangrik. Openbaring 9 vers 21. Moord is 'n bewys van slegte vrugte, valse bekering. Luister, hoor hier, so ek lees het vir julle. Hulle het hulle ook nie daaraan bekeer om moord, towery, onseelikheid en diefstal te pleeg. So moord is deel van slegte vrugte, slegte bekering. Alright. Nou, God is gees, ons moet God in gees aanbid, volgens Johannes 4:24, ek lees het vir julle, ons laat die Bybel die praatwerk doen vanoggend. God is gees, en die wat hom aanbid, moet hom deur die gees en in waarheid aanbid. Baie belangrik, help jy sit in vlees en stagneer, jy moet deur gees, in waarheid moet jy vir God kan aanbid, jy moet met hom 'n verhouding hê, en jy moet kan geestelik sien wat om jou aangaan. Baie belangrik, dis waar oor alles gaan, alles hier buite gaan oor gees. Nou, daar is twee geestelike koninkryke wat lynreg teenoor mekaar staan hier buite, soos ek nou gesê het, God in Jesus se koninkryk en Satan in die Antichrist se koninkryk. Baie belangrik, alles hier buite gaan oor gees, alles gaan oor gees hier buite. Dit is hoekom geloof so belangrik is, jy moet kan glo in dit wat jy glo, baie belangrik. Nou, wat moet ons doen? Nou sal iemand vir my vraag hier buite, arrogant, op sy agtervoete, as jy dan nie mag moord pleeg nie, en jy moet nou maar soos 'n sakker daar sit en doodgemaak en verkrag word. Wat moet ons doen? Moet ons nou maar terugstaan en doodgemaak word en verkrag word? Want dit is wat baie mense vir my vra. Natuurlik nie, nee.
Luister mooi wat ek nou gaan sê. Drink jou koppie koffie, wees rustig. Luister baie mooi. Sorg dat jou lewe reg is. Met God aan jou kant, moet die Satan nie eers sy voete in jou huis kan sit nie. Nie geestelik nie en ook nie vleeslik nie. Baie belangrik, as jy God regtig ken met God aan jou kant, moet jy verhouding met God kan. Die Satan moet nie sy voete in jou huis sit nie. Daar moet geen mens buite in jou huis in kan kom, want God is jou beskermer. Nergens in die Bybel staan daar dat jy jou vrou of jou man of jou kinders of jou besittings moet beskerm. Jy sal dit nergens in die Bybel sien nie. Luister, hoor almal wat so lekker in die wêreld lewe. Nergens in die Bybel sal jy lees dat God vir jou sê jy moet jou vrou beskerm. Jy moet jou kind beskerm, jy moet jou man beskerm of jou besittings vir God of beskerm. Jy sal dit nergens in die Bybel kry nie. Dis alles wêreld. Verstaan jy, dit word in ons koppe indoktrineer. Koop vir jou gun, koop vir jou geweer, kry vir jou groot mes, maak vir jou bom, want jy moet jou familie beskerm. Dis alles wêreld, alles halwe waarhede, alles leens uit die put van die hel uit. Dit is niks anders as dit nie. Dit, my liewe broer en suster, dis nie ons werk om ons families, ons vrou en kinders en besittings te beskerm nie. Dit, my liewe broer en suster, is God se werk. Dit is nie jou werk nie. God beskerm sy kinders. Vertel, dit is God se werk. Dit is sy afdeling. Jy moet God kan onvoorwaardelik vertrou in jou lewe. Bekeer, erken, bely en distansieer van alle sondes in jou lewe en bewys dit met dade wat by jou bekering pas. Net die wat warm is, sal die koninkryk van God behaal. So God wil nie met jou sukkel as jy lou is nie. En as jy koud is, weet jy op wat 'n stoel jy sit. God soek warm Christene wat hom onvoorwaardelik vertrou met alles in hulle lewe, wat hulle vertroue in God stel, nie in mense of in wapens of bomme en messe nie, wat God onvoorwaardelik vertrou, dat hy is in beheer van lewe en dood. Die Woord sê geen haar sal van jou kop afval en geen wapen sal jou smee word, geen haar sal van jou kop afval sonder die wil van ons Hemelse Vader. Met daai geloof moet jy die Here kan aanbid en dien. Baie, baie belangrik. Nou, ons word vermoor. Dit is wat mense altyd vir sê, ons word vermoor. Ons word verkrag, ons word besteel. Ons word verdruk, ons word getart, ons word vervloek, ons word uitgelag. Deur wie weet ons almal? Maar hoekom? God sê dan in sy woord, hy sal ons beskerm. Nou, hoekom beskerm God ons nie? Vir alles is daar 'n doel en 'n rede. Hoor jy wat ek vandag vir sê? Daar's 'n doel en 'n rede hoekom alles met ons gebeur. Draai terug na God. Hoor vandag na die woord van die Here. Daar staan geskrywe, luister mooi, hierdie is beloftes in God se woord. Luister mooi. Drink hy koppie koffie, maak notas, lees jou Bybel, dit staan in jou Bybel, God is nie 'n leenaar nie. In Psalms 125 vers 3 sê God die volgende oor jou grondgebied, waar jy bly, jou huis, jou plot, jou plaas, oor die grondgebied van die regverdiges, sal die goddelose nie die mag kry nie, sodat die regverdiges nie in misdaad verval nie. Dis 'n belofte uit God se woord. Ek en jy weet God kan nie lieg nie. So hoekom gebeur dit? Dit is waarvoor 'n ou moet vra. In Psalms 146 vers 3 en 4 waarskie God ons om nie ons vertroue op mense te stel nie. Moenie op magtiges vertrou nie, nie op mense nie. Hy kan jou nie red nie. Sy asem verlaat hom, hy word weer grond en sy planne is daarmee heen. Alraai, baie bra, jy kan nie jou vertroue in mense stel nie. In Jesaja 54:17 verseker God ons dat geen wapen sal teen ons gesmee word nie. Geen wapen sal wat gesmee word om jou aan te val sal iets uitrig nie. Elkeen wat vals teen jou getuig sal gestraf word. Dit is hoe ek die Here vir my dienaars sorg. Ek laat geregtigheid aan hulle geskied, sê die Here. Hoekom sal God dit in sy Bybel sê, maar hy laat toe dat jy vermoor en verkrag en besteel? Sê, jy moet partykeer vra. Jy sien, daar's baie gees, Satan het baie geestelike regte oor ons mense, oor ons land oop, en dit is wat ons mense nie verstaan, omdat ons vasgevang is in vlees. Ons stagneer in vlees, verstaan jy, ons kan die geestelike aspekte nie sien nie, en ons kyk nie na ons eie lewens nie. Dis waar die probleme lê. Spreuke 3 vers 25 en 26 sê die woord, moenie bang wees dat 'n ramp jou skielik sal oorval, dat die storm wat vir slegte mense bedoel is, jou sal tref, want die Here sal jou beskerm. Hy sal sorg dat jy nie in struik beland nie. Dis 'n belofte in God se woord, my liewe broers en susters. So ons moet begin vra. Ons moet die rooi ligte kan raak sien en vra, bietjie kyk na onsself. Spreuke 19
23, wie die Here dien, sy lewe is veilig. So mens slaap rustig, geen ramp sal hom tref. Jy sê jy moet jou Here ken, nie net met die mond nie, maar met die hart. En jy moet in suiwerheid en heiligheid kan lewe, jy moet die Bybel onvoorwaardelik kan gehoorsaam. Verstaan jy, daar is 'n doel en 'n rede vir alles, my liewe broer en suster. As jy nie met God kan praat nie, gaan jy nie weet hoekom hierdie lelike dinge op mense se paaie kom nie. Kom ons gaan aan. Psalms 121 vers 3 tot 8, staaf en bevestig die Here. Hy beskerm jou, hy sal nie toelaat dat jy struikel nie, hy sal jou beskerm, slaap nie. Vertel, hy sal nie toelaat dat jy struikel nie, hy wat jou beskerm, slaap nie. Waarlik, die beskermer van Israel sluimer nie in nie en hy slaap nie. Die Here beskerm jou, die Here bewaar jou van alle gevare. Bedag sal die son jou nie steek nie. En s'nags sal die maan jou nie kwaad doen nie. Die Here sal jou beskerm teen alle gevaar. Jou lewe sal hy beskerm. Hy sal jou beskerm waar jy ook gaan. Nou en vir altyd. Jy sien my liewe broer, suster, ons moet begin vra vir. Hoekom sal God dit in die Bybel sê, maar dit gebeur anders te met ons? Ons moet begin vra. Vertel, ons kan nie net vingers na God toe wys, ons moet begin na onsself kyk, want iewerste 1 plus 1 kom nie by 2 uit. Dit wat ons in die kerke geleef word en wat ons bevind hier buite, kom 1 plus 1 nie by 2 uit. Hier's groot probleme hier buite. Jy moet die rooi ligte kan sien. Spreuke 26:2. Soos voeltjies wat verby vlieg en nie gaan sit nie, so gaan 'n vervloeking by jou verby as jy dit nie verdien nie. Is alles beloftes in God se woord. Jy sien my liewe broer en suster, God sal nooit teen sy eie woord in opstand kom nie. Daar staan geskrywe, God is nie 'n mens dat hy sou lieg nie. 'N mens dat hy van gedagte sou verander nie. Sou hy iets sê en dit nie doen nie, iets beloof en dit nie uitvoer nie. Vir alles is daar 'n doel en 'n rede hoekom alles met ons gebeur. Jy moet begin vra. Gaan terug tekenbord toe, gaan doen selfondersoek. Beweeg terug na God se vlak toe.